Baie welkom. Ek vertrou dat dit met u baie goed gaan en dat die waarheid van God se woord steeds vir u kosbaar en baie belangrik is. Nou in vandag se onderwerp gaan ons gesels oor 'n baie interessante, tog 'n baie kontroversiële onderwerp, die Passion Translation Bybel. Waar kom dit vandaan? Wie is die outeur daarvan? En soos jy kan sien, Brian Simmons, apostel van die New Apostolic Reformation. Is dit waarheid of is dit misleiding? Ons gaan vandag kyk, ons gaan 'n paar videoklips vir u speel en ons gaan 'n bietjie daaroor gesels. So ek gaan nie vandag in besonder ingaan wie Brian Simmons is nie. Ons gaan later 'n video doen daaroor maar vandag net wat hy te sê het oor die Passion Translation Bybel. Wat hy nou die Bybel gaan vertaal het na die Passion Translation toe. So kom ons spring dadelik weg. Nou goed, waar kom die Passion Translation vandaan en wie is die outeur daarvan? Soos ek reeds gesê het, Brian Simmons, die apostel van die New Apostolic Reformation. Nou dis klaar 'n rooi vlaggie wanneer jy kyk wie hierdie goed doen. En dis tog belangrik dat ons gaan weet wie is Brian Simmons. Soos ek gesê het, ek gaan nie vandag 'n video doen oor die leringe wat hy bring nie. Ek gaan 'n paar gedagtes nou met die deel, jy gaan dit sien. Wat hy glo en wat hy verkondig, en dit is klaar 'n rooi vlaggie. Goed, wie is Brian Simmons? Kan God so iemand vertrou om die Bybel te vertaal? En ons gaan nou kyk na 'n paar gedagtes wat hy glo, leringe wat hy bring. Ek gaan dit nie 'n video speel nie, ek gaan net vir julle dit wys. En dan vra ons vir mekaar die volgende af. Kan God 'n valse leraar vertrou? En u gaan sien hoekom is hy 'n valse leraar. Nou wanneer die Bybel geskryf was, het God mense geroep, soos 'n Paulus, 'n Petrus, al sy apostels, om die woord van God af te handel, te skryf. Die volledige openbaring wat God aan hulle gegee het, is afgehandel en daar is nie nuwe openbaringe nie. Klaar. En dit is wat hierdie mense doen. Hulle begin goed in die Bybel inwerk wat sogenaamde nuwe openbaringe van God af is, en God kan iemand soos die nie vertrou nie. So kom ons gaan kyk, waarin glo hy? Nou goed, die eerste is, hy glo die second coming of Jesus is not in the Bible, it's not biblical, en alhoewel hy glo dat daar 'n wederkoms gaan plaasvind, maar op 'n stadium wanneer ons gaan gesels oor wat hy leer, gaan u die misleiding sien rondom hierdie gedagte dat die wederkoms nie in die Bybel is nie. Dan glo hy dat die Heilige Gees is vroulik, 'n vroulike vorm, en hy verklaar dit ook. Hy sê, hoekom praat ons nie met haar nie? Why don't we talk to her, not to him? Die Bybel sê tog, wanneer hy gekom het, die Heilige Gees, sal hy julle in die volle waarheid lei. Die Bybel praat van 'n hy. Hy sê dis 'n vroulike vorm, en dan gaan haal hy in die ou geskrifte tekste uit wat verwys dat dit vroulik is en so meer, maar die konteks moet reg verstaan word. Die Heilige Gees is God en hy is 'n manlike vorm. En dis wat die Bybel vir ons leer. Maar hierdie man sê anders, hy is eintlik 'n female. Dis 'n vrou. Dan glo hy dat die kerk is die reïnkarnasie van Jesus. En wanneer ons, soos ek gesê het, 'n video gaan doen oor hierdie leraar, gaan u sien dat hy sê, ons is ook eintlik die woord wat vlees geword het. Nou die woord wat vlees geword het, is God het vlees geword. Hy het mens kom word. En hulle leer, en dit is wat die Bybel leer. Nou hoe kan ek en jy ook God in die vlees wees? Dat ons die woord is wat vlees geword het. En dis wat hulle leer, maar op 'n latere geleentheid meer daaroor. Nou gaan ons kyk na 'n videoklip van hierdie man, Brian Simmons, waar hy met Sid Rof gesels oor die boodskap wat hy ontvang het om die Bybel te vertaal na die Passion Translation toe. Nou wanneer u Sid Rof sien, dan moet jy al klare rooi vlaggie sien, wat soveel valse leraars akkommodeer op sy program, It's Supernatural. En dit is baie kommerwekkend. Nou u sal sien dat mense soos hierdie praat dan ook met mekaar. So kom ons gaan luister wat hy sê en wat is die boodskap wat hy ontvang het, en dan gesels ons daaroor. Of that miracle. Okay, 2009. Brian Simmons gets a new assignment. What happened? Jesus Christ came into my room. He breathed on me, and he commissioned me. When he breathed on you, I have to ask you this. What did it feel like?
it felt like a kiss from heaven. It felt like heaven's wind, the ruach, the breath, the wind of God that came upon me. And He spoke to me and said, I'm commissioning you to translate the Bible into the translation project that I'm giving you to do. And He promised that He would help me, and He promised me He would give me secrets of the Hebrew language. Do you believe when He blew on you, there was an impartation for revelation? I do. I believe the spirit of revelation was given. And I have to say, when He breathed on me, in no way would I want to compare that to the writers of the New Testament, the original writers, Moses and the Torah and Ezekiel. He breathed on me so that I would do the project, and I felt downloads coming instantly. I received downloads. It was like I got a chip put inside of me. I got a connection inside of me to hear Him better, to understand the Scriptures better, and hopefully to translate. Hy kry 'n besoek van Jesus in sy kamer. Nou wanneer u hierdie dinge hoor, kan die Here ons besoek? God kan enigiets doen. Enigiets is moontlik vir God. Maar hierdie mense praat so asof hulle wanneer hulle besoek van Jesus letterlik in hulle kamer ontvang, dat hier iets het groot gebeur, en daarom is hulle dan ook gecommissioned. Hulle word dan beskou as baie spesiale gesante wat opdragte van die Here kry om sekere opdragte uit te voer, take te volbring en so meer. Nou ek het by geleentheid het ek gesien dat iemand ook 'n besoek van Jesus in sy kamer gehad het in Suid-Afrika, en dat die Here vir hom 'n liefde gegee het vir die boek Openbaring. En tog, as jy gaan kyk na al die leringe wat hy bring oor Openbaring, is dit absoluut totale onkunde. Nou, as die Here vir my 'n spesiale liefde gee vir 'n boek of 'n onderwerp, dan sal die Here my volledig toerus om daardie onderwerp ten volle te bring in waarheid, en nie dwalinge te verkondig nie, maar later op 'n geleentheid wanneer ons gaan gesels oor hierdie soort van goed. Hy sê dat Jesus het hom besoek, en die Here het vir hom 'n opdrag gegee om die Bybel te vertaal, dat die Here selfs hom geheime van die Hebreëse taal gegee het. Geheime wat nog nooit bekend was nie. En dis gewoonlik wat hierdie mense sê, hulle kom met nuwe openbarings vorendag. En natuurlik het hy 'n impartation ontvang, nadat Sitrolf hom 'n bietjie reg gehelp het en so 'n bietjie aangepoor het. Het jy nie 'n impartation ontvang van 'n revelation nie? Ja, nee, certainly I do. En hy iewers skielik toe het hy nou impartation. Nou, impartation is een van die buzzwords van die New Apostolic Reformation. Nou, ons gaan later op 'n geleentheid 'n video doen oor impartation en hoe gevaarlik dit is. Baie mense glo dat hulle kan die hande op mense lê, en hulle kan die salwing oordra, en hulle kan die Heilige Gees oordra, en hulle kan kennis oordra, en al hierdie impartations wat ons vind in ons charismatiese kerke, wat absoluut onbybels is, maar meer daaroor op 'n latere geleentheid. So hy ontvang downloads. Hy sê instantly, dit kom net in. Is die Bybel nie afgehandel, die canon is afgesluit nie. Dis tog belangrik dat ons verstaan dat die Bybel volledig is. Daar's geen nuwe openbaringe en nuwe geheime wat God met ons wil deel nie. Die Bybel kan net vir ons oopgebreek word deur die Gees om die skrifte reg te verstaan, maar daar's nie nuwe openbarings nie. En dis wat mense glo, en dis baie misleiding. Nou kom ons gaan luister na 'n volgende videoklip, waarin hy dan ook vertel dat die Here met hom gepraat het in 'n hoorbare stem. Nog 'n rooi vlaggie natuurlik. Natuurlik kan die Here met my praat soos hy wil. Niks verhoed God om met my in 'n hoorbare stem te praat nie. Maar hoekom moet die Here dit so doen? Hoe weet ons dat dit wel God is dan? Natuurlik deur die woord van die Here. En ons het nou gesien hoe hierdie man wat hy glo, die leringe wat hy bring. Hoekom sal God aan hom nou vertel, gaan doen dit in 'n hoorbare stem? Wanneer mense praat, hulle het God gehoor, hoorbaar, audible, dan is dit om vir jou te sê, God het my as baie spesiaal beskou. Hier's 'n groot opdrag, want die Here praat nie sommer in 'n hoorbare stem nie, maar hy het vir my 'n groot opdrag gegee. So kom ons gaan luister wat hy sê. So how did you go from leading tribal
missions to writing the Passion Translation? Yeah, thanks. Great question. We had a segue from being in the jungle. We pastored for 18 years in Connecticut. So what happened was one morning, about 5 a.m, I was up praying, seeking God's face, and I heard the audible voice of God. Kelsey, the one and only time in my life that I've heard the audible voice. I thought somebody was playing a trick on me. I walked around to make sure there was nobody that was doing this. And I sat down again with my open Bible, said, God, if that's you, say it again. And he said, I have a work for you to do in North America. You're going to go back and bring my word to my people. And 25 years, I thought, what is the word he wants me to bring? One day I was translating the Bible and I pushed back from my chair thinking about I wonder what the word God wants me to bring. And I realized it's the word. It's the word he wanted me to bring to his people. Nou ja, jy hoor God se stem hoorbaar, baie duidelik, en die Here sê dit weer vir hom, jy moet my woord gaan bring. Maar vir 25 jaar het hy nie geweet wat hierdie woord was nie, en op 'n dag toe besef hy met die Bybel vertaal. Nou, hoe sal die Here jou vir so lang tyd in duisternis hou? Ons weet tog, Matteus 28 leer vir ons duidelik, gaan dan heen en verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Wat is hierdie nuwe woord van gaan bring my woord aan my people? Jy weet, bring the word out to my people. Absoluut misleidend, en tog besef hy na soveel jare daarna, hy moet die Bybel nou gaan vertaal. Hy moet hom nou eintlik so gaan vertaal, dat mense dit nou eintlik beter verstaan. Nou ons gaan nou kyk na die vertaling. Ons gaan kyk na 'n paar, so 6 van hulle, en u gaan die buzzwords baie duidelik sien in die New Apostolic Reformation, wat glad nie in enige vertaling voorkom nie, maar dit kom nou voor in die Passion Translation Bybel. Kom ons gaan kyk. Goed, die eerste een is destiny. Nou as jy daar gaan lees, ek gaan nou nie alles lees nie, dan sal jy sien dat dit glad nie voorkom. Dat ek net gou gekyk, daar is die woordjie destiny, dit is die buzzword, een van die buzzwords in die New Apostolic Reformation, en dan sal jy sien, daar is die ESV vertaling, die New King James vertaling, natuurlik die King James vertaling ook, kom daar die woordjie destiny glad nie voor nie, maar ewe skielik, die downloads wat jy ontvang het, in die Passion Translation kom het 18 keer voor. Dis baie skokkend. En natuurlik die tweede is atmosfeer. Dit staan nie in die vertalings nie, ek gaan nou nie weer vir jy aandui daar nie, maar dit staan in die ESV, die New King James geen, maar in die Translation Bybel 4 maal. Dis nog 'n buzzword van die New Apostolic Reformation. Nou kom ons kyk na die volgende een, dis die volgende skryfie is Realm of Heavenly Places. Nou jy sal sien dat dit wel voorkom in die ESV, die New King James Version, natuurlik praat dit van die hemelse plekke, dis baie duidelik, maar in die Passion Translation kom het 200 keer voor, en wanneer ons dan luister na die buzzwords van die New Apostolic Reformation, dan sê hulle, we are moving of shifting the atmosphere in the heavenly realm. Jy sal dit baie keer hoor by hierdie New Apostolic Reformation predikers. En natuurlik dan 'n volgende een is portals. Nou dit kom glad nie voor in die ander vertalings nie, maar dit kom voor in die Passion Translation Bybel. Nou dis ook 'n buzzword van die New Apostolic Reformation. En dan die ander een is glory clouds. Waar het jy dit al gehoor? As jy na Bill Johnson se dienste toe gaan, dan sê jy hoor dat glory clouds verskyn, dat vere geval in die hemel en goud op hulle hande, en dit is, hierdie woord glory cloud word nie gevind in die ander vertalings nie, maar in die Bybelse vertaling van die Passion, wat hy vertaal het, kom het 2 maal voor, nog 'n buzzword van die New Apostolic Reformation. En dan kom ons by die impartation gedeelte. Dit is ook 'n buzzword in die New Apostolic Reformation, glad nie in die ander vertalings, maar in die Passion 2 keer. En dit is baie duidelik dat hierdie Bybel geskryf is vir die New Apostolic Reformation. Daar is soveel informasie. U moet net gaan opsoek, u naslaanwerk gaan doen, en u sal vind, wat ek vandag vir u wys, is absoluut die waarheid. Daar is soveel informasie. Ek kan nie alles vandag deel met u nie. Daar is soveel skrifte wat ek nie vir u gewys het nie,
hoe dat die skrif basies sy konteks verloor. En dit is baie, baie gevaarlik. Nou kom ons gaan luister na Mike Winger, wat 'n baie, baie goeie weergawe en 'n baie goeie studie gaan doen het oor die vertaling van hierdie Bybel, die Passion Translation Bybel. U gaan nou hoor wat hy sê, en dit mag jy dalk skok. So kom ons gaan hoor wat sê Mike Winger. Mike, tell us why we should be concerned about the Passion Translation. Well, let me first say this. I'm not paranoid about translations, but I might be a little paranoid about the Passion Translation, and I'll give you some reasons why. Most translations nowadays are done by a committee of people, different scholars from different stripes, just try to be sort of unbiased and not a sectarian translation that's meant to be skewed towards certain theology rather than just a plain reading of the text. Right. Well, the Passion Translation is the exact opposite of all that. It's produced by one man, Brian Simmons, who it seems, and I've confirmed this by actually calling the school where he got his training from, where they said, no, he was not really trained to do this sort of translating. It's not in his training. He says it is, though. He also says that he's getting new secrets from the Hebrew and the Greek, secrets unknown before with his minimal experience and training, and he's giving new understanding of passages. When you actually look at the passages, he adds large amounts of material that really have no presence in the Greek or Hebrew. He adds large amounts of material so that, a chapter of the text normally would be maybe 100 words. Well, his chapter is going to be 120. He's just adding lots of words. And the words he's adding are particular words that are part of a hyper-charismatic signs and wonders kind of movement. So he's adding words that are like about imparting and triggering and unleashing and releasing and all these types of words that are very much part of that movement. So this is very sectarian. It's so sectarian, in fact, that I would say it has more intentional changes than the Jehovah's Witness New World Translation. Wow. That's a pretty big deal because that's a big statement. That's a pretty problematic work itself. Now the changes are not of the deep theological deity of Christ's nature, so much as in the Jehovah's Witness New World Translation, but there are a lot of other types of changes. It does affect Christology in some sense because Brian Simmons wants you to think that we're anointed ones, like Christ is the anointed one, and that's kind of complicated. I get into that on my own content online, but I think that we need to leave this thing aside. It comes from a guy who does not have the training, doesn't have the experience, and claims to have revelations that are obviously false because we have the original language to confirm that that's not what that says. Nou ja, dit kom dan uit 'n volledige studie wat hy gaan doen het, en ek het nie veel meer daaroor te sê nie. Is jy duidelik gehoor wat hierdie man gesê het vandag, Mike Winger? Ek kan hom vir jou aanbeveel, baie betroubare leraar, en hier het hy dan vertel wat alles aangaan, wat hierdie man glo, wat hy verander, dat dit selfs baie gevaarliker is as die Jehovah Getuie Bybel, wat ook 'n vertaling is van hulle kant af. Nou, wat is my antwoord vandag? The Passion Translation bly weg van hierdie Bybel af. Dit klink miskien goed, as jy dit lees, klink dit nie sleg nie. Daar's baie leraars, veral in Suid-Afrika, en ek gaan nie name noem nie, maar hulle gebruik die Bybel, veral in die charismatiese beweging. Jy sal dit nie sien dat dit sommer, ek weet nie of dit in die gereformeerde kerke gebruik word, of ander kerke nie, maar veral in ons charismatiese beweging word hierdie Bybel hoogs aanbeveel. En my antwoord is, bly weg van hierdie Bybel af. Jy duidelik gehoor wat sê Mike Winger, die waarskuwings wat hy gegee het, dat hierdie absoluut vals is en nie van die Here afkom nie. Nou ja, tot 'n volgende keer wanneer ons weer gaan gesels oor een of ander onderwerp wat die Here op my hart lê, dan gaan ons mekaar weer met mekaar gesels. Mag die Here seën, tot 'n volgende keer.